Goeiemôre, goeiemôre. Ek groet jou. Jy groet my. Hoor hoe lui die skoolklok, hoor hoe lui die skoolklok. Ons moet werk, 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 werk. Dit is vandag. It is today. Skryf vandag se datum. Write today's date. Vandag is maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag, saterdag, sondag. Dit is 'n koue reënerige sonskyn bewolkte winderige dag. Oefen die volgende. Practice the following. Dit is my kosblik. This is my lunchbox. Dit is my toebroodjie. This is my sandwich. Volg die instruksies. Follow the instructions. Neem jou kosblik uit. Take your lunchbox out. Eet jou toebroodjie. Eat your sandwich.